Goeiedag. In hierdie week verken ons die eerste preek waarvan ons lees in Handelinge 2. Kom ons luister saam. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van 'n geweldige sterk wind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dat hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgedrom. En nadat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras en verbaas sê hulle toe, die mense wat daar praat is toch allemaal Galileërs. Hoe hoor elkeen van ons dan sy eie moedertaal? Hulle was allemaal verbaas en uit die veld geslaan. Party het vir mekaar gevra, wat kan dit toch beteken? Party het gespot en gesê, hulle is dronk. Toe staan Petrus, saam met die 11 ander apostels op, onder leiding van die Heilige Gees, spreek hy die mense toe. Jode en julle allemaal wat in Jerusalem woon, ek moet vir julle verduidelik wat gebeur het. Luister na wat ek gaan sê. Petrus lewer die eerste preek, en dit is betekenisvol. Want onthou jy iets van sy story? Petrus is aanvanklik 'n visserman. Nou, Joodse kinders het van 'n jong ouderdom godsdienstige klasse ondergaan. Die rabbies sou hulle ondervra oor wat hulle geleer het, 'n soort siftingsproses, want die bestes is genooi na die volgende vlak, om verder by 'n rabbi te leer. En die wat uitgesak het, het teruggekeer na hulle families en gaan leer dan dikwels die ambag van hulle familie. Die punt is dit, Petrus was nie die beste van die bestes nie. En dan eendag kom Jesus verby en hy roep hom. Hy sê, volg my. Jesus, 'n rabbi, nooi hom, 'n visserman, om hom te volg. Wat anders as ja, kon hy antwoord. En Petrus sien en beleef dan klomp dinge saam met Jesus. Hoe Jesus mense gesond maak, hoe hy mense leer en hoe lewens verander word. Maar Petrus het nie altyd verstaan wat Jesus doen nie. As Petrus hoor hoe Jesus sê dat hy gaan sterf, is dit Petrus wat sê, nooit nie, Here. En is Petrus wat op die dag van Jesus se arrestasie 'n swaard gryp en 'n soldaat se oor afkap. Maar soms het hy oomblikke gehad waar hy iets verstaan het van wie Jesus is. Jesus vra op 'n stadium sy disippels, "Wie sê die mense is ek?" En hulle elkeen waag 'n antwoord, maar dan is dit Petrus wat sê, "U is die Christus. U is die seun van die lewende God." Waarop Jesus antwoord, "Petrus, jy is geseend, want 'n mens het dit nie aan jou openbaar nie, maar God, my Vader wat in die hemel is, hy het." En dan sê Jesus, op hierdie verklaring, dat ek die Christus is, die Seun van God, dit is die rots waarop ek my kerk sal bou en waarteen niks sal kan staan nie. En dan weer is dit dieselfde Petrus, wat ontken dat hy Jesus ken as Jesus weggeneem word om gekruisig te word. Hy is bang. En saam met die ander disippels vlug hy en kruip hy weg. Maar Jesus se transformasie van Petrus is 'n storie van hoop. Want na sy opstanding het Jesus 'n ontmoeting met Petrus. Jesus reik uit na Petrus om hom te herstel, om hom te roep vir sy koninkryk. Petrus word gevul met die Heilige Gees en dit is dit wat hom laat opstaan om die evangelie van Jesus bekend te maak, aan hulle vir wie hy eers bang was. En dit bring my by ons. Dikwels sal ons na onsself kyk, en ons sien eerstens, of dalk net ons tekortkominge, ons gebrokenheid, die sonde raak. En ons dink, dit kwalifiseer ons om deur God gebruik te word. Maar Petrus se transformasie verklaar onomwonde, dat wanneer God in ons werk, hy ons werklik verander en nuut maak, en dat hy ons nooi om die goeie nuus bekend te maak. Dis moeder Teresa wat gesê het, verkondig die goeie nuus van God ten alle tye, en gebruik soms selfs woorde,
Nou dit is so dat in die liggaam van Christus sommiges 'n besonderse gawe van prediking met woorde het. Maar ons almal, ek en jy, word genooi om God toe te laat om deur ons dade en ons woorde hom bekend te maak. Bringe jou familie en jou vriendekring tussen jou bure, by jou skool of werk. So hoe kan ons dit vandag doen? Nou om Petrus se voorbeeld te volg, hy spreek die waarheid in liefde tot 'n situasie. Die skare het gespot. Hulle dink dat mense is dronk, maar dis Petrus wat opstaan en wys na die groter realiteit van wat aan die gebeur is. Dat dit wat hulle hoor getuig dat God werk in hulle midde. So rukkie terug staan ek en 'n ander pa voor ons kind se kleuterskool. En ons gesels oor die uitdagings van die tyd waarin ons leef, die kragkrisis en die ekonomiese en politieke onsekerheid. En soos wat ek luister na hoe hy praat, ervaar ek hoe die Heilige Gees my uitnooi om net te deel en ons te herinner dat God is teenwoordig. En ek deel met hom my oortuiging dat Jesus juis gekom het as 'n lig in die donker, 'n lig wat nooit uitgedoof sal word nie. En dat God se koninkryk hier is en aan die kom is en dat hy by ons is. Waar is jy vandag? Hoe voel jy daaroor dat God jou nooi om hom bekend te maak? In jou tyd van gebed vandag, praat met die Here daaroor. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die woord wat ons leer en lei en ons rig. Here, dankie dat U ons gebruik ten spyte van ons tekortkominge en ons gebrokenheid. Here, gee dat ons vandag U goeie nuus sal uitleef in woord en in daad. Amen.